Goeiedag broer en zuster, baie welkom bij ons aantoordenking vanavond. Ons Here dankbaar dat ons op hierdie donderdag bij elkaar mag wees, dat ons die naam van ons Here mag loof en prijs en ook dankbaar mag wees voor al die wonderlijke daden. Ons gaan nou verder kijken naar ons verdenkings vanuit Habakuk 3 uit. Ons het dinsdag gekyk naar die verskyning van God in die skepping en die theologie praat ons van een theofanie. Theos, God, en dan die verskyning van God. Dit is eigenlijk wat die woord theofanie beteken. Nou wat het die, wat er invloed het die theofanie van God op die skepping en op die volkere? Want as ons nou verder gaan lees uit Habakuk 3 uit vers 8 tot 11, dan sien ons die verdere effect, die verdere reactie van die skepping op, op grond van die theofanie, die verskyning van God. Hoekom verskyn God nou weer? Is om die Galdeërs te vergeld, die Galdeërs wat ook maar synoniem vir die Babyloniërs is, vir Babel is, om hulle te vergeld vir hulle onderdrukking en hulle ballingskap teenoor Israel, om sy volk weer uit hierdie ballingskap van die Galdeërs te ruk, en ook weer sy, dat die Heer ook weer sy barmhartigheid en sy trou oor sy volk, verskoon toch, kan uitstort. En ons het dan op dinsdag gesien, die rede hoekom God dit doen, is weens sy verbondstrou, die berg Sinai wat voorgekom het. Kom ons lees nou vandag, Habakuk 3 vers 8 tot 11. Is dit teen riviere, o Here, teen die riviere dat u toorn ontvlam het, of geld u grimmigheid die see, dat u ry met u perde, u oorwinningswaans, heeltemal ontbloot u, ontbloot is u boog, besweer is die pijle dier die woord, tot riviere splijt u die aarde. Die riviere, die berge sien u in bewe van angst, een wolk breek storm voorbij, die wereldvloed verhef sy stem, steek sy hande omhoog. Die son, die maan, bly in hulle woonplek by die licht van die pijle wat voorbij skiet, by die glans van flikkerende spies. In vers 8, interessant genoeg, krans dan nou so 'n paar vrae, drie vrae wat die skrywer, die digter, want onthou hierdie is een lied oor Godse oordeel, wat hy dan nou bespreek. Is het teen riviere dat die toren ontvlam het, of geld die grimmigheid die see, dat die ry met die perde, die oorwinningswaans? Twee vrae wat hier gevra word in Habakuk 3 vers 8. Nou dit gryp eintlik terug na vers 6 toe, wat getuig wat die natuurse reaksie sal wees op Godse verskyning. En dan sien ons, die natuur word so deur Godse werke geaffekteer, dat het wil voorkom asof God die natuur straf. Wanneer die Here aan die werk gaan, dan word ieder en elke wese daardeur beïnvloed. Die natuur maak het ook duidelik, nie waar nie. Nou, weet ons, God straf nie meer die natuur vir die mens, is 'n sonde nie. Dit het God vir ons duidelik gemaakt met die verbond wat hy met Noah, in die verbond wat hy met Noah gesluit het, in Genesis 8 vers 21 tot 22. Nou waar gaan hierdie vraag dan in vers 8? Eerstens is het 'n retoriese vraag. Is die Here kwaad vir die skepping of is hy kwaad vir die Galdeërs? Sal die Here sy skepping straf ter wille van die Galdeërs? Nee, hy sal nie. Maar dan ook die ander hoek wat ons na kan kyk, wat ook 'n baie aanvaarbare verklaring is vir hierdie vraag. God sal elke middel gebruik tot sy beskikking om sy volk se verlossing te bewerk. Al moet hy die hele skepping daarvoor inspan om sy volk uit die hande van die Galdeërs te verlos. En na tweederdens, dit is die saak wat ons al voorheen gesien het, is dat dit die almag van God openbaar. God het die hele skepping tot sy beskikking. En God mag hierdie skepping gebruik om sy volle doel uit te voer, om sy raadsplan uit te voer. Niks sal gespaar word vir sy kinders se verlossing nie, vir sy volk se verlossing nie. Maar wat wel duidelik is, God wreek homself nie op die natuur nie. God haal nie sy toren, sy kwaad, wat hy het vir die sonde van die mens, uit op die skepping nie. En dan natuurlik wat ons moet ook besef, dat hierdie hele
lied en al die elementen van die schepping wat ons sien wat reageer op Godse oordeel, word gebruik as beeld van Godse geweldige oordeel. En dit is baie interessant as ons na hierdie laaste punt van ons oordenking gaan kyk. Die komende oordeel, koms en werk van God word toch altyd vanuit die Ou Testament tot in die Nuwe Testament beskryf aan die hand van natuurrampe, as ek so kan sê, aan die hand van gebeurtenisse binnen die natuur. En ons kan eintlik dit ook so gaan saam lees, broer en sister, want dit is geweldig interessant as ons sien dat Habakuk is nie in die res van die klein profete is nie uniek om natuurlike reaksies te beskryf wanneer God optree nie. Dit, ons lees het in die Nuwe Testament ook, byvoorbeeld wanneer ons Christusse woorde self lees in Matteus 24, daar, Matteus 24 vers 29, daar lees ons dan ook die volgende: en dadelijk na die verdrukking van daar die dag sal die son verduister word en die maan sal sy glans nie gee nie, die sterre sal van die hemel val en die kragte van die hemele sal geskud word. En dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn. Interessant hè. Sien ons hierdie hele gedagte van die natuur wat onstuimig raak wanneer God optree, wanneer God kom. Verder voorbeeld wat ons kan saam lees is uit 2 Petrus uit, 2 Petrus 3 vers 10, lees ons ook van die natuur wat reageer, maar die dag van die Here sal kom soos die dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan, die elemente sal brand en vergaan, en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Ach, en dan natuurlijk wanneer ons na Openbaring toe blaai, die 7 seels, die 7 trompette, die 7 pla wat daarin beskryf word, elk een van hierdie sake wat die oordeel van God aankondig, vermeld ook een of ander gebeurtenis binnen die natuur. En so moet ons ook dan Habakuk verstaan, dit plaas vir ons Habakuk in perspektief. En dit is hoe belangrijk context natuurlijk is, broer en sister. Context gee perspektief. Dit wat in Habakuk beskryf word, is nie vreemd nie. Die manier hoe Godse komende oordeel dan vir ons geopenbaar word, is nie eie aan Habakuk en die profete nie. Dit trek deur tot in en met Openbaring. Die psalms skryf dit so. Hoekom? Want Godse oordeel word beskryf sodat 'n mens 'n begrip daarvan kan hê. Ons het begrip vir geweldige natuurrampe. Ons het begrip vir vreselike veldbrande wat alles vernietig. Veral in Suid-Afrika, veral hierdie tyd van die jaar, ons hoor hoe plekke afgebrand word, diere en mense doodgebrand word, alles vernietig word in die pad van daar die vuur. Ons weet ook van oorstromings hoe vernietigend dit kan wees, al die ander aardbewings en natuurrampe wat ons aan kan dink. Ons het 'n begrip daarvoor. Nou, in lijn met menselike begrip kom openbaar God homself weer op hierdie besondere manier. En het is baie genadig dat die Here dit doen. Nou, die Here homself openbaar op 'n manier, sodat ons half 'n begrip kan hê van hoe sy komende oordeel gaan wees. God se oordeel oor ongeregtigheid en God se oordeel oor die heidene nasies wat sy volk en sy kerk verdruk, gaan nie ligtelik wees nie. Ons kan onsself eintlik nie eers daarby indink nie. Dit kan nie eens vergelyk word met 'n menslike regter wat 'n oordeel en 'n vonnis vel oor 'n misdadiger nie. Soveel meer is in die mag van ons hemelse Vader. Soveel meer word deur ons hemelse Vader vermag dat selfs die skepping tot stilstand geruk word in absolute eerbied vir die groot koning se werk. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons dankie vir hierdie dag. En ons dankie, Here, dat ons U mag aanbid, U wat troue God is en ewig waar is. Ons bid, Here, dat U ons sal lei en dra. U ken elke saak van ons lewe. Niks is verborge voor U aangesig nie. Lei ons, skenk ons geloof met in wysheid en in krag, sodat dit wat ons dink en dit wat ons doen en sê altyd vir U heerlik sal wees, Here. Bestuur ons en rig ons deur die Gees, sodat ons U naam kan verheerlik.
In Christus' naam bid ons dit. Amen. Bedankie broer en sister, ons sien mekaar aan Deefje sondagochtend om 9 uur en sondagmiddag om 5 uur vir die dienste. Tot ziens.